Vai! Cali! Isabel! Isabel! Oopendag tyd! Mam! Don't forget to tune in for Badger Academy open day. Just as much fun as before, but for the first time in the comfort of our own home. Op Saterdag 4 Julie om 10:00 die oggend sal die skakel vir Bergsag Akademie se heel eerste virtuele opendag beskikbaar gestel word op hul Facebookblad. Hoor hoe die skoolhoof vertel van haar pad met Bergsag en maak ook die 360 grade draai op onder andere die rugbyvelde en netbalbaan. Kom luister na die skoolkoor en sien hoe die skool die koronavirus beveg. Vind ook 'n skakel na die aansoekvorm. Beslis 'n geleentheid wat nie misgeloop word nie. Wat sê jy?